Goeienaand gemeente, welkom bij vanavondse eredienst. Vanavond behandel ons die thema in Jakkose boek. Empathie is een bril waardeer ons God kan zien. In Romeine 15 vers 7 tot 8 staan daar: Ontvaar mekaar dan, soos Christus julle ook ontvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode een dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het, waar te maak. Genade en vrede vir julle, van God die Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid so. Ons hemelse Vader, ons weet dat U teenwoordig is oralste waar ons by mekaar is in hierdie land en wereld. Ons weet dat U vir ons die krag gee wat vir ons moed skep. Die beloftes wat U aan ons maak en gemaak het, troos ons. Heer, ons praat baie van U teenwoordigheid in ons lewens. En U teenwoordigheid is ons versekering dat wat ook al op ons pad mag kom, dat ons dit sal kan hanteer, want U is daar saam met ons. Here, vanaand is ons saam by mekaar, saam in hart en siel. Here, help ons om te hoor in U woord wat U graag wil hê ons vanaand moet hoor. Heer, en help ons daardeur om ons lewens te verander en te groei, soos wat U ons wil vorm. Dankie vir U trou en U liefde, en dat U altyd teenwoordig is op ons pad. Spit hierdie dinge nie uit verdienste nie, maar alleen uit U genade. Amen. Ons lees vanaand saam uit Lukas 10 vers 25 tot en met 37. Kom ons lees dit saam. Die barmhartige Samaritaan. Daar was 'n wetgeleerder wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom: Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar?
Hy antwoord: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerder wou homself handhof en vra vir Jesus: En wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê: Toe 'n man eenmaal op pad was van Jerusalem af na Jeriko toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom. En toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom. En toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy twee muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê: Sorg vir hom. En as jy meer onkostes met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerder antwoord: Die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom: Gaan maak jy ook so. Ons lees net tot sover. Empatie is 'n bril waardeur ons God kan sien. Ons leer drie beginsels van naaste liefde uit die gelykenis. Dit is dikwels, nommer 1, maklik om 'n gebrek aan liefde te regverdig. 2, ons naaste is enige iemand van enige geloof of sosiale groep wat hulp nodig het. En 3, liefde beteken dat ons in daardie persoon se behoeftes sal voorsien. Daar is behoeftige mense naby ons. Waar ons ook al woon, daar is geen goeie rede waarom ons moet weier om te help nie. Daar was historiese redes waarom die Jode en die Samaritane nie van mekaar gehou het nie. Die Jode was die regstreekse afstammelinge van Abraham en die Samaritane, 'n bastervolk wat ontstaan het toe die Jode uit die noordelike ryk weggevoer is in ballingskap en die agtergeblewe Jode met ander volke getrou het. Wetgeleerder sou dus aanvaar dat die Samaritaan nie maklik reg sou optree nie. Dit was duidelik dat daar by hom geen liefde was nie. En dit was soos hy vroeër erken, 'n vereiste van die wet. Hierdie gelykenis toon duidelik hoe groot Jesus se liefde vir ons is. Net soos die reisiger wat langs die pad gelê het, kan ons ook niks doen om onsself te help nie. Maar die voorbeeld van naaste liefde wat die Samaritaan vertoon, het Jesus self volkome bewys.
Hy het nie alleen die beseerder langs die pad versorg nie. Maar Jesus was bereid om self tot die dood toe beseer te word. Ter wille van my en van jou. Ons almal weet dat swaarkry deel is van ons bestaan. Behoeftige mense, mense wat siek is en wat hulp nodig het, is oral rondom ons. Self naby aan die huis. Miskien weet ons nie waar om te begin help nie. Want die nood in ons land en wêreld en omgewing is net te groot. As ons die neurowetenskap kan glo, dan is ons mense geprogrammeer om empatie te hê. Ons het die vermoë om te voel vir 'n ander persoon. Om onsself in te dink in dieselfde situasie as die ander persoon. Ons kan onsself indink in die ervarings en emosies wat iemand het wat swaar kry. Hierdie vermoë gebeur as gevolg van ons spieelneurone. Neurowetenskaplikes het ontdek dat wanneer jy byvoorbeeld jou hand uitsteek en aan 'n voorwerp raak, dan raak 'n sekere area van jou brein aktief. As iemand vir jou kyk met konsentrasie, raak hulle brein ook in daardie area aktief, net deur te kyk. Nogal interessant. Wat keer dat ons nie fisies alles voel wat ander mense voel nie? Wat keer ons om te voel? Nou, reseptore in ons vel stuur amper of dieselfde oomblik die boodskap aan die brein dat ons kan ontspan. Dit is iemand anders wat iets doen. Wat beteken dit? Ons is wireless, draadloos aan mekaar verbind. Ons is deur God geskep om empatie met mekaar te hê, om lief te hê. Ons het 'n baie groot kapasiteit om mekaar te verstaan en empatie te hê met die swaar wat ander mense deurmaak en ook hulle vreugde en geluk. Daar is egter twee belangrike faktore wat die diepte van begrip wat ons vir 'n ander kan hê beperk. Twee faktore. Die een faktor is blootstelling. Hoe minder blootstelling ek en jy aan ander mense se ervarings van swaar het, hoe minder kans is daar vir empatie. Om blootgestel te word aan ander mense se swaar via televisieprogramme, flieks, nuus en boeke gee 'n klein bietjie blootstelling. Maar dit is tweedehands. Dit is nie nuwe blootstelling nie. Soos om 'n kaart te koop. 'n Tweedehandse kaart.
Die spiegelneuron-effek is die sterkste wanneer jy mense se nood liggaamlik beleef en in hul teenwoordigheid kom met hulle persoonlik gesels. As jy en ek van aangesig tot aangesig met hulle kom en werklik konsentreer en luister en belangstel. Daarom is dit so lewensverandering vir mense wat op vakansie uitreike gaan na arm gebiede. Hulle kom terug as ander mense, omdat hulle blootgestel word. Groot dele van ons bevolking ontwikkel nooit 'n diep begrip vir die swaarkry en elende van die grootste deel van Suid-Afrika se mense nie. Die apart leef van mekaar ondersteun ons sielkundige neiging om blootstelling aan die armoede van ander te vermy. Ons beskerm onsself van die ongemak en skuldgevoelens wat by ons opkom as ons die nood van ander raak sien. Want hulle nood maak ons skaam en laat die vrees by ons kom dat dit met ons ook kan gebeur. Wat ook met ons gebeur is dat ons oortuigings ontwikkel om ons situasies te verduidelik en te regverdig. Ons ontwikkel 'n teorie waarom dinge is soos wat dit is. Dit help ons om ook om ons empatie-neurone stil te hou en nie te laat opvlam nie. Dit kan bewustelik of onbewustelik gebeur. Ons teorie oor hoe dinge is, reguleer ons empatie. Sommige navorsing wys dat as jy glo dat 'n persoon ly vir hul eie beswil, dan voel jy beter. Twee voorbeelde. Sal jy toelaat dat iemand jou baba met naald besteek? Nee, natuurlik nie. Maar as jy glo die inenting wat deur 'n naald kom is goed vir jou baba, dan voel jy so klein bietjie beter oor die naald in jou baba se arm. So troos ons soms iemand wat swaar kry. Toe maar, die Here tugtig die mense wat hy die liefste het. Of nog 'n ander teorie wat ons het, is om te sê die persoon verdien die elende wat hulle in is en waarin hulle ly. Hulle soek net 'n handout. Hulle probeer nie hard genoeg nie. Dit is hulle eie skuld. As jy daardie teorie het, val jou vermoë om empatie te hê dadelik. Die gruweldade van die Tweede Wêreldoorlog het gebeur as gevolg van die teorie dat die Jode nie as mense beskou is nie, maar as diere wat uitgewis moet word.
Stelselmatig het Hitler die Duitsers beïnvloed om aan die Jode te denk as diere en nie mense nie. Dis aardig. Dit het gemaak dat hulle kon doen wat hulle gedoen het. 6 miljoen Jode vermoor. Afskuwelike eksperimente is op mense en kinders gedoen. Dit is akelig. Die goeie nuus is dat ons brein die wonderlike vermoë het van plastisiteit. Ons kan ons brein ontwikkel en groei en verander deur ons hele lewe. Deur ons hele bestaan hier op aarde. Ons kan ons vermoë om empatie te hê laat groei. So hoe kan ons almal meer empatie hê met mense wat in nood is? En eintlik maar in die algemeen. Stel jouself bloot aan mense en situasies. Dis wat ons kan doen. Ons kan onsself blootstel aan meer en meer mense. Maak gebruik van geleenthede om uit jou gemaksone te kom. Begin verhoudinge bou met mense van ander groepe en kulture, ook die wat swaar kry, wat in armoede is en wat nie 'n dak oor hulle kop het nie. Ontwikkel 'n bewustheid van jou oortuigings en verhale oor mense en hoe dit die manier waarop jy dink oor hulle beïnvloed en hulle behandel. Wees oplettend en bewus in jou interaksies met mense. Nie geïrriteerd en hastig nie. Wees ten volle teenwoordig. Luister werklik en gee jou spieelneurone kans om jou te help ervaar wat die ander persoon ervaar. Ons elkeen kan dit doen. Maar soos ons weet van die verhaal van die barmhartige Samaritaan, empatie alleen is natuurlik nie genoeg nie. Ons kan nie maar net sê, broer of suster, ek voel vir jou nie. Ons kan nie net dit sê nie. Ons moet ook verstaan wat empatie verander in deernis. Want deernis bring 'n sterk dryfkrag om lyding met werklike aksie te verlig. In 1973 is 'n interessante eksperiment gedoen by die Princeton Teologiese Seminarium. 'n Groep teologie studente is vertel dat hulle 'n oefenpreek moet gee. En elkeen het 'n preek onderwerp ontvang. Die helfte van die teologie studente het die gelykenis van die barmhartige Samaritaan as 'n onderwerp gekry. En die ander helfte het 'n ander Bybel onderwerp gekry om oor te preek. Nou wat volgende gebeur het, is baie interessant. Hulle moes een vir een stap na 'n ander gebou om hul oefenpreek te doen.
En op hulle roete het hulle by 'n man verbygestap wat vooroorgebuk was en gekreun het van die pyn. Net 40% van hulle het aangebied om die man te help. Dis interessant dat die teologiese studente wat moes preek en dus besig was om na te dink oor die gelykenis van die barmhartige Samaritaan nie meer geneig was om te help as die ander studente nie. Baie interessant. Hulle was nou net besig met daardie gelykenis. Wat bepaal het of die student stop en help was hoe hastig hulle gevoel het. As hulle gedink het hulle het tyd, was hulle meer geneig om te help. As hulle gedink het hulle tyd, was hulle meer geneig om te help. 'n Sielkundige en 'n deskundige op emosionele intelligensie wys daarop dat ons almal op 'n lyn beweeg wat wissel van totale fokus op onsself tot 'n bewustheid van ander, tot empatie en laastens deernis en bereidheid om aksie te neem en om te help. Hoe besiger en meer gefokus ons op onsself is, hoe minder empatie en tyd het ons om 'n ander mens ten volle te sien. Dit gebeur met vreemde mense, maar dit kan ook binne ons eie huise en families gebeur. Dit kan ook naby aan ons gebeur. So nog 'n praktiese ding wat ons kan doen is om ons lewe te vereenvoudig en so te struktureer dat ons meer tyd maak om ander werklik raak te sien en om betrokke te raak met hulle en met mekaar. Dit het 'n sterk ferm enigvuldige gerief ek. Wanneer een persoon regtig ander begin raak sien, het hulle die vermoë om baie mense se aandag hierop te vestig. So kan ons almal groei in kennis en aanvoeling vir ander. Empatie is 'n bril waardeur ons God kan sien. Empatie is 'n bril waardeur ons God kan sien. Jesus se oë was gerig op die wêreld en spesifiek op mense. Jesus het gewone mense, individue, innig jammer gekry. Hy het nie sy lewe gegee om 'n godsdiens of 'n sekere instelling of 'n sekere groep mense te red nie. Maar Jesus het sy lewe gegee vir alle mense. Jesus het empatie aan almal getoon. Jesus het vir mense gevoel en hulle gehelp. Jesus het gedeel in mense se hartseer en pyn wat hulle beleef in 'n stikkende wêreld. Dit beteken dat ek en jy saam met God 'n hart moet deel vir die stikkende wêreld waarin ons
leef. Dit beteken dat ons onsself moet blootstel in die teenwoordigheid van mense wat swaar kry sodat ons empatie kan groei en ontwikkel om saam met mense te voel en te belewe waardeur hulle gaan om werklik in mense se lewens 'n verskil te maak. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, vanaand beleef ons verskillende emosies. Here, empatie is so 'n klein woordjie, maar dit het 'n baie groot betekenisvolle verandering wat dit bring in die wêreld. Here, dankie dat U vir ons vanaand deur U woord leer hoe om empatie te toon om ander te help. Nie net om te voel en te ervaar waardeur ander mense gaan nie, maar ook om met deernis saam met mense hulle pyn en lyding deur te gaan om hulle ook daardeur te help. Here, help ons om onsself meer bloot te stel sodat ons meer empatie kan toon. Here, ons wil ook vra vir U vergifnis dat ons mure gebou het om ons en verskonings gemaak het om mense nie te help nie. Dat ons dinge sê soos nie, ag, hulle verdien dit wat hulle gekry het. Daardie persoon op straat is net te lui om te werk. Hy verdien dit om daar te staan. Here, vergewe ons dat ons mure om onsself gebou het om empatie te toon aan ander. Here, dankie dat U op baie maniere vir ons dinge duideliker stel. Here, dat ons kan verstaan wat ons werk en doel is op hierdie aarde. Here, ons lewe in 'n gebroke en 'n stikkende wêreld en die nood is groot, self ook in ons omgewing en naby aan ons huise. Here, ons weet ons kan nie oral help nie, want die nood is net te groot. Maar dit beteken nie dat ons niks moet doen nie. Here, help ons om net deur ons elke dag se bestaan empatie te toon en net vir elke dag waar daar nood is, daar te help. Waar ons kom en waar ons gaan. Here, dankie dat reg oor die wêreld daar kerke is en waar daar mense gelowiges is wat ook hierdie werk van U in U skepping doen. Here, help ons om met deernis aan te hou U woord te verkondig. Help ons om met deernis empatie te toon
sodat U meer en meer sigbaar raak in ons wêreld. Want ons het dit so bitter, bitter nodig. Here, dankie vir vanaand se boodskap. Dankie dat U altyd teenwoordig is in ons lewe en nog steeds in moeilike omstandighede van die COVID-virus. Here, ons hoor elke dag meer en meer mense word siek, geliefdes wat sterf. Here, dit is regtig swaar tye. Help ons om ook empatie te toon met daardie mense en te sit en te luister en daar te wees sodat mense hulle bekommernisse en hulle harte kan uitpraat. Here, ons is nie alleen in hierdie wêreld nie. Ons is saam met U en mense in hierdie wêreld. Mense vir wie ons omgee en lief is. Ons bid hierdie dinge nie uit verdienste nie, maar alleen uit U genade. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly, nou en vir altyd. Amen. Mag elkeen van julle 'n baie mooi week hê. Mag julle bewustelik wees van die nood rondom ons en ook bewus te wees van God se teenwoordigheid en die empatie wat ons almal binne ons het te gebruik. Dit is ook 'n gawe van God. 'n Mooi week vir elkeen van julle.